of vandag gaan ons 'n vars lering kry. Seker so vars dat ek het hom gisteraand 10 uur eers klaar geskryf. So vars. Okay, en maar die Here praat met my die afgelope tyd. En die wat Engels is, ek gaan nou meestal Afrikaans praat. So ek hoop julle is okay, want ek gaan meestal in die Afrikaans. As julle regtig nie iets verstaan nie, dan waai julle net vir my en dan sal ek hom in Engels herhaal. Of Angie sal die tolk wees. Sommer in Sotho, sommer direk Sotho toe. So, alright, ons die Here praat die afgelope tyd met my oor 'n paar goed in 'n huwelik wat die huwelik kan ruïneer. Okay, dis goed wat ons mee sit. Nou wanneer ons praat oor die huwelik, ek het verlede week gesê, daar is nie so 'n ding soos 'n gebroke huwelik nie. Jy kry nie 'n gebroke huwelik nie. Want God het die huwelik ingestel, en het hom perfek ingestel. So, jou huwelik is nie stikkend nie, jou huwelik is nie gebroken nie. Jy kry net 2 gebroke mense binne in die huwelik. En dit maak dat dit baie keer nie so lekker gaan nie. So vandag gaan ons 'n paar goed inzoom. Dit gaan klink of dit niks te doen het met die huwelik nie, maar dit het alles te doen met die huwelik. Okay. So ons gaan van daai standpunt af beweeg. Ek gaan net hierdie 'n bietjie vorentoe vat. Okay. So, kom ons begin by die begin. Die begin is, God het ons geskep. Die Bybel sê hy het ons geskep in the image of God, in die beeld van God, het hy ons geskep. Maar hy het ons geskep, ons het God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, en ek gaan nou nie in die hele lering daarvan gaan nie, maar God, daar's 3 persone, een God. En hy het ons geskep in sy beeld, maar hy het ons nie geskep in die beeld van God die Vader nie. Hy het ons nie geskep in die beeld van Jesus nie, hy het nie ons geskep in die beeld van Heilige Gees nie, hy het ons geskep in die beeld van Vader, Seun en Heilige Gees. Okay, het ons geskep. So, as ek, hierdie is redelik op julle notas. Ons is gees. Kyk of ek. Ons het 'n siel. Dit gaan makliker wees hier. En ons woon in 'n liggaam. Okay. Die liggaam is nie wie jy is nie. Meeste mense leef asof die liggaam is wie hy is. So hulle spandeer baie meer tyd om die liggaam op te pas as wie hulle eintlik is, en hulle is eintlik gees. So ons is gees, ons het 'n siel en ons woon in 'n liggaam. Paulus sê die liggaam is net 'n tentwoning. Daar kom 'n dag wat hulle 'n boksie kry en dan pak hulle hom op en dan sit hulle hom in die boksie en dan gaan bære hulle hom 6 voet onder die grond. Dan is die einde van die liggaam, maar dat is nog nie die einde van jou nie. Dan is eintlik net die begin. Wanneer ons by daai dag kom. So, dis wie ons is. Gees, ons is gees, ons het 'n siel en ons woon in 'n liggaam. Nou, ek net my notas hierso, want ek het so baie goed wat ek wil sê. Met ons saligheid, in ander woorde, wanneer ons by die Here uitkom, is al 3 hierdie dele al 3 hierdie dele is deel van ons saligmaking, wat gebeur in ons lewens. Okay? Ons begin in die sielsdimensie, en ek gaan nou terugkom na die sielsdimensie toe. Dit begin daar, en ons noem dit bekering. Bekering. Waar vind bekering plaas?
in my hart, in my kop, in my besluite. Okay? Ek moet kies om by bekering uit te kom. Daar's baie mense wat sê, ons is uitverkies. Nou ek stem saam 100% met hulle. Glo dit of nie? En dan is daar ander mense wat sê, nee, ons is nie uitverkies nie. Ons moet kies. En ek stem 100% saam met hulle. Ons is uitverkies, daarom kan ons kies. Maar wanneer ons kies, is ons dan eers uitverkies. Maak nie sin nie, maar dis hoe dit werk. Okay? Die Here het ons uitverkies, hy het ons nie uitverkies om hemel toe te gaan nie. Daar's nêrens in die Bybel, wanneer hy praat van die uitverkiesing, wat dit gaan oor om eendag hemel toe te gaan nie. Hy het ons uitverkies, ek weet nie hoe gaan ons hierdie uitsorteer met om in die deel te bly nie. Hy het ons uitverkies, toe maar wat, ons sal hom, as hulle net my stem ook hoor, is ek okay. Hy het ons uitverkies, sodat ons die geleentheid het om te kies. Maar as ons nie kies nie, dan beteken dit, ons is nie uitverkies nie. So is 100% God se deel, die uitverkiesing. En is 100% my deel om te kies. Ok. As dit nie sin maak nie, ontspan, is nie, dit was nie geskryf in die Bybel om sin te maak nie. Dit is net vasgemaak, dat God het 'n deel en ons het 'n deel. Ek het nou die dag na iemand geluister te sê, hy verstaan nie, hoekom mense altyd so beklei oor uitverkiesing of kies, jy moet kies, of hy sê, kies jy net en los die uitverkiesing vir die Here. As hy die uitverkiesing doen, los dit vir hom, jy moet net sorg dat jy kies. Ok, so met bekering begin dit in my sielsdimensie. As my sielsdimensie, as ek genuine tot bekering kom, daar's baie mense wat 'n gebedjie gebid het, en hulle het gedink daai gebedjie sê, nou gaan ek hemel toe. Nee, dis nie so eenvoudig nie. Eintlik is dit so eenvoudig, is net nie so. Wat gebeur is, as ek my werklik bekeer, nie net my hand opsteek van 'n iewers 'n pastoor of 'n evangelis of iemand sê, almal wat die Here wil aanneem, steek gou jou hande op en jy steek jou hand op en sê, bid gou agter my, Here Jesus, ek kom na U toe as 'n sondaar, vergewe my, jy verstaan, daai sondaarsgebed. Die sondaarsgebed maak jou nie wedergebore nie. Wedergeboorte vind plaas wanneer ek opreg, genuine, uitverkoop, kies om Jesus te volg. So daar gaan baie mense wees wat gedink het hulle is op pad hemel toe, en as hulle daar kom, dan sien hulle dit nie gemaak nie. En dan gaan dit wees net omdat, ek het gedink net omdat ek my handjie opgesteek het iewers, toe leef ek soos wat ek wou die res van my lewe. Maar ek het daarom een dag, daar was 'n dag wat ek my hand opgesteek en gesê, ek wil Jesus aanneem, so nou moet ek hemel toe gaan. Dis nie hoe dit heeltemal is nie. So, bekering vind plaas in my siel, dan kom die Heilige Gees en hy bring hier my handskrif is nie, by die huis, jy moet sien, op die yskas, ek het 'n paar goed geskryf, en dan vra hom, het jy dit geskryf? Maar nie so nie. Wedergeboorte vind plaas hier. Ek kies, en as ek regtig genuine kies, kom die Here, en in my gees bring hy wedergeboorte, laat wedergeboorte plaasvind in my lewe. En dan wat gebeur is, dan kom daar 'n omkeer in my lewe. Van hier af na my liggaam toe. Omkeer. Gebeur. Dit is, in Engels is daar 'n mooi woord, conversion takes place. In ander woorde, daar's 'n verandering wat in my plaasvind. Baie mense, ek het groot geword in 'n kerk waar hulle elke Sondag oggenddiens was 'n, wat het hulle hom genoem? Die erediens. Die erediens, die oggenddiens. Die aanddiens is die evangelisasiediens.
En ons het seker elke Sondag tot bekering gekom. Want elke Sondag het die pastoor gepreek, en dan kom jy agter, hierdie week het ek dit nie gemaak nie, ek weet weer my hand opsteek, ek weet weer my bekeer, ek weet weer terugkom na die Here toe. En hulle het ons geleer om volgens 'n klomp reëls te leef. As jy nou 'n Christen is, mag jy nie, mag jy nie, mag jy nie, mag jy nie. Dis wat, dankie Reinhard, dis eintlik wat ons geleer is. Maar is nie so nie. Wanneer ek my bekeer in my sielsdimensie, en ek gaan nou terugkom na die sielsdimensie toe, wanneer ek my bekeer in die sielsdimensie, kom wedergeboorte plaas in my gees. En dan kom God, omdat wedergeboorte daar plaasvind, kom hy en hy verander goed in my liggaam. En dis nie fisies ook. Het jy al iemand gesien wat voor hy tot bekering gekom het? Hy was die lelik was nie eens 'n beskrywing vir hom nie. Dis nog te mooi. Okay? Dan kom hy tot bekering. Die dag as hy tot bekering kom, verander alles in hom. Hy lyk anderste, hy ryk anderste, want dit is gewoonlik omdat hy gebad het, maar hy ryk anderste, hy beweeg anderste, hy praat anderste, skielik het alles verander. Het hy nou skielik gekom en gesê, okay, nou moet ek reg praat? Nee, het hy gekom en gesê, nou moet ek reg lewe? Nee, ek het iemand na die Here toe gelei, 'n paar jaar terug, en so 2 weke daarna toe, drink ons koffie saam, en hy sê vir my, ek het tot bekering gekom, 2 weke terug. En vanoggend word ek wakker en ek besef, in hierdie 2 weke het ek nog nooit gevloek nie. En hy het baie gevloek. Dit het net verander, hy het nie probeer ophou vloek nie. Goed begin verander self in jou leefstyl. Okay, liggaam gaan oor leefstyl en nie, ek wil te veel grappies maak vandag, so laat ek wegbly van die grappies en dit erns kom daarvan. Maar dis wat gebeur, okay, ons is gees, ons het 'n siel, en ons leef in 'n liggaam. Nou die probleem is dat as ons dit nie verstaan nie, dan gaan ons uitmis op 'n paar goed. So, eerstens, die dag voordat ek, kom ek gebruik daai een, voordat ek tot bekering gekom het, is my hele wese donker. My hele wese is donker. Dan kom ek tot bekering, die dag wanneer ek tot bekering kom, dan kom die Here, en hy maak my siel, my gees, nie my siel, nie my gees, maak hy totaal en al rein. Skoon. Die probleem lê hier, in my sielsdimensie. Okay, dis wat die probleem is. So, baie keer kom ek tot bekering, alles verander hier binne in my, maar ek stoei nog met 'n klomp goed. Ek stoei nog met jaloesie. Ek stoei nog met sekere goed in my lewens wat ek nie deurbreek nie. En die sekere goed is wat ons nou oor gaan gesels vandag verder. Okay. Die oorlog vind plaas in my sielsdimensie. Dis waar die oorlog plaasvind. Okay. Soek net spasie, so. 1 Petrus 5 vers 8 sê, wees nugter en waaksaam, want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Die duiwel kom en hy soek wie hy kan vernietig. Rodney Seal het jare terug met 'n klomp jong mense gesit en sê hy, die probleem met ons Christene is, die brullende leeu se tande is getrek, maar ons laat hom nog toe om ons dood te kam. Die probleem lê daar in ons sielsdimensie, en as ons, ek teken gou die sielsdimensie so in
Ek het 'n klomp goed het verander in hoe ek hierdie goed aangebied het. Okay, ons het 'n denke. We've got a mind. Ons het emosies. Ons voel. Ons het 'n wil. Ons besluit. Nou die duiwel kom en hy soek wie hy kan verslind. Johannes 10 vers 10 sê, die dief kom om te steel en te verwoes en om dood te maak. Maar Jesus kom en dan sê hy, maar ek het gekom om lewe te gee en lewe in oorvloed. Maar hy sê die dief kom om te steel en te verwoes en om dood te maak. Wat doen die duiwel? Hy kom en hy gebruik mense in ons lewens en hy kom met verwerping en hy kom met vernedering. Die twee grootste wapens wat die duiwel het om ons aan te val. Nou hierdie verwerping en vernedering vind plaas in ons lewens van die dag heel waarskynlik wat ons kan begin dink, dan weet ons is al verwerp of ons is al verneder of wat ook al gebeur in ons lewens. Daar is nie ongelukkig nie, daar is mense in ons lewens. En alle mense is nie perfek nie. Daar is net so een of twee. Maar toe hulle gebore is hulle direk hemel toe. So hulle was nie lank op aarde nie. Maar die res van ons, almal van ons, maak foute. So, in jou eie lewe, toe jy klein was, het jou pa dalk vir jou gesê, ag nee man, moenie so stupid wees nie. En daai ding gaan sit vas. Ek is stupid. Of jou skoolonderwys het gesê, jy sal dit nooit maak in die lewe, en daai ding sit vas. En verskillende goed gebeur in ons lewens, wat ons nie verstaan nie, want ons sielsdimensie bestaan uit ons denke, ons emosies en ons wil. Dis ons sielsdimensie. En in hierdie area is wat die vyand ons aanval. Nou in die afgelope paar weke het die Here 'n nuwe ding vir my gewys met hierdie hele storie, is die duiwel kom, die vyand kom en hy gebruik verwerping en vernedering wat gebeur deur mense om my. En waar tackle hy ons? Eerstens in ons denke. Alles begin in ons kop. En dan begin ons dink oor al hierdie goed. En partykeer dink ons nie, partykeer gaan dit in ons onderbewussyn. En in ons onderbewussyn gaan hy in ons denke en dit veroorsaak dat ek 'n emosionele reaksie het. Woede of depressie of in my emosies het ek 'n groot krisis. Wanneer ek in my emosies die krisis het, dan is daar 'n reaksie om sekere besluite te maak. Okay? So mense wat selfmoord pleeg, dit het nie begin daar nie. Dit het begin hier. En toe gaan dit deur na my emosies toe, en toe gaan dit deur na my wil, en ek maak 'n besluit. Mense wat moord pleeg, waar het dit begin? Hier. In hulle denke. Hulle denke beïnvloed hulle emosies. Hulle emosies beïnvloed hulle besluite wat hulle maak. Maak dit sin? Dis hoe dit werk. Ek is nie 'n sielkundige nie en ek hoop ek sal nie, ek nie hoop nie, is te laat nou anyway, maar ek sal nooit een wees nie. Want sielkundiges, daar's niks fout met sielkundiges nie. En ja, eintlik dalk is dit nie die regte stelling nie. Daar mag fout met hulle wees. Maar sielkundiges kom en hulle sê, kom ons sort hierdie uit. En om hierdie uit te sorteer, moet ons 'n bietjie daar uit sorteer.
En as ons denke uitgesorteer het, kan ons emosies uitsorteer en dan kan jy besluit om die regte besluite te maak. Die probleem is, wanneer ek hier uitgesorteer het, my emosies is uitgesorteer en ek kom by my wil en ek doen die regte ding net tot die volgende vernedering of verwerping kom en dan val dit my denke af, dan maak ek weer gaan ek deur na my emosies toe en ek maak 'n emosionele besluit en ek doen gemors goed anyway. Nou in ons huwelike, en almal van ons het hierdie goed, daar's nie een van ons wat kan sê, hierdie beïnvloed my nie. Daar's nie een van ons wat sê, my kop is so reg, ek kry nooit negatiewe gedagtes nie. Ek kry nooit sondige gedagtes nie. Ek kry nooit, nie een van ons nie. Nie een van ons wat hier is, kan vandag sê, maar ek is, my emosies is altyd okay. Want ons raak kwaad. En ons, of ons raak moedeloos, of ons voel, ek weet nie meer nie, hoe, wat, waar nie. Verstaan julle? So, almal van ons gaan deur hierdie proses in ons lewens. Maar as ons dit nie so hulle wil hierdie uitsorteer, maar hierdie is nie ons probleem nie. Ons probleem is hier. Ons verwerping en ons vernedering. En uit verwerping en vernedering kom daar 3 goed. Trots, hoogmoed, of trots is eintlik 'n beter woord, ek sal nou verduidelik. En dan kom vrees, en uit trots en vrees kom dit, en in my hart diep iewers sit daar skaamte. In Engels is shame. Nee, ek sit met shame in my hart, met skaamte in my hart, sit ek. En ek kom nie hier deur nie. Nou trou ek. En meeste van julle is al reeds getroud. So, nou trou ek, nou vat ek hierdie goed saam met my in my huwelik in. In die eerste deel van my huwelik, hulle noem dit honeymoon, witbrood, en dan kom die breinbrood, en dan kom die vrotbrood of wat ook al, maar dit begin met witbrood. Ons gaan op ons witbrood en alles is wonderlik, en ons is so verlief, en is so wonderlik, en ons kom terug van ons vakansie, witbrood vakansie, en ons kom by die huis, en nou kom ons terug na realiteit toe, want ek moet terug aan werk toe. Ons as mans kom terug van die werk af, en ons is moeg, en ons is geïrriteerd, want ons het nou so lekker vakansie gehad, en nou moet ek weer werk, en almal maak my kwaad, en is weer hierdie mense, en daai mense, en allerhande goed. Die vrou gaan na haar werk toe, of sy is by die huis, en sy is alleen by die huis, en sy moet huis skoon maak, en sy het nog nooit huis skoon gemaak in haar lewe nie, want hulle het altyd 'n ousie gehad om huis skoon te maak, en nou is daar nie geld daarvoor nie, en nou moet sy dit self doen, en so as 'n man by die huis kom, is hy moeg, en skielik kom al hierdie goed terug. Skielik voel die vrou, my man verstaan my nie. Ek is moeg, en hy soek net een ding, en ek bly moeg. En hy verstaan my nie. En die mans kom en hulle sê, "Jesus, ek het so 'n slegte dag gehad, ek soek net my vrou om 'n bietjie my op te tel. Maar as ek by die huis kom, dan is daar krulle in my hare en sy is nog in haar pyjamas of in haar nagklere van vanoggend nog en skielik kom ons wat ons verlede week oor gepraat het, nee, die 3 woorde. Skielik is die aanvaarding nie meer daar nie. Ek hou nie meer van jou. Dalk nie binne 'n week of 2 nie, dalk na 'n jaar, dalk na 2 jaar. Maar ek hou nie meer van jou nie. En skielik kom verwerping in. Maar hierdie verwerping is hier, en skielik raak hierdie verwerping my, en hy roer my, en uit my verwerping uit, kom ek, en ek dink sekere goed, en ek voel sekere goed, en ek doen sekere goed. En dan begin ons huwelik op hierdie, en party mense het honeymoon vir 20 jaar, en dan skielik op 'n dag,
dan kom die vernedering of die verwerping in ons lewens in. Nou hierdie storie het ek al 'n paar keer in die gemeente vertel, maar ek kan julle net weer vertel. Jare terug, ek en Madeleine het net so 'n ou klein wit kleeuwtjie gehad op daai stadium. En dit was stormsomer. Hy het gereën. Baie van julle sal onthou die water daar by die rivier daaronder by wat ook Gala was op daai area. Die water het gekom tot in die middel van die deur. Die water het oor die tennisbane so geloop, so gevloei. En ek ry die oggend kantoor toe. Nou ry ek met hierdie kleeuwtjie en ek ry so toe gou, want ek wil net gou kyk hoe lyk dit daar en ek sê, "Joe, dis verskriklik. Ek moet my vrou net hierdie wys. Ek draai om, maar dit reën. Draai om en ek jaag huis toe, want ek wil by die huis kom om my vrou gou te vat en te sê, kom ek wys jou gou hoe lyk dit, want jy sien dit mos nou nie elke dag as die water so oor die hele dorp omtrent vloei nie. So, en ek jaag terug huis toe, maar dit reën en ek spring uit die kar uit en ek gooi die deur toe, maar dit reën, dis nat en ek gooi die deur toe, maar ek gooi hom so vinnig toe dat my duim nie kans kry om uit die pad uit te kom nie. En ek slaan my duim vas in die deur. Nou, dit het werklik gebeur. Dis my deur, my duim, ekskuus. My duim is nou seer. Nou moet ek Petrea toe gaan. En nou moet Petrea eers gou hierdie naal van my gou boor, laat die drukking kan weggaan. Nou gaan ek huis toe, nou gaan sit ek daar by die huis met my seer duim. Dit het nou nie gebeur nie, maar dit is nou die illustrasie. Ek sit by die huis met my seer duim. Maar as ek so stil sit, dan is hy okay. As ek hom beweeg, dan voel ek, dan begin hy so maak. Julle ken mos daai deel, nee, so, as ek stil sit, nou sit ek rustig stil. Nou kom my seun in, Joshua. As julle Joshua ken, hy's 'n fisiese mens. Hy druk, hy is nou getroud, nou sien ek, nou begin hy nou 'n bietjie minder ander mense druk. Hy druk sy vrou op, maar die ander mense 'n bietjie minder, maar hy druk almal. So nou stap hy in die huis, en dit nie regtig gebeur nie, dis die illustrasie. Hy stap in die huis, en daar sit ek met my seer duim, en hy sê, hallo pa, en hy gryp my en hy druk my, maar toe hy my gryp en druk, stamp hy my duim. Wat is my reaksie? Eina, jy maak my seer. Maar dis nie die waarheid nie. Jy sien, hy maak my nie seer nie. Hy maak my net attent op die seer wat al reeds daar is. Is jy met my? In die huwelik, wanneer die witte brood verby is, dan kom man en vrou en hulle sê goed, omdat hulle nie weet waar is die seer duim in jou lewe nie. So hulle sê goed, of hulle doen goed, of hulle bring verwerping in, nie noodwendig doelbewus nie. Hulle sê goed, ons man sê altyd goed, nooit doelbewus nie. Die vrouens hoor altyd die doelbewuste woorde wat ons nie gespreek het nie. En skielik is daar 'n atmosfeer, skielik as ons kwaad vir mekaar, skielik begin ons issues hê in ons huwelik. Want daar's 'n seer duim. Daai seer duim kon gekom het toe jy baie klein was. Inteendeel, die slim mense sê dat terwyl jy in die baarmoeder is, begin 'n kind se emosies al ontwikkel binne in die baarmoeder. En in die baarmoeder begin daai kleintjie verwerping ervaar. En daar's baie stories, en ek gaan nou nie al die stories, maar daar is al stories van 'n pa wat die ma vloek en slaan en whatever terwyl sy swanger is. En as daai kind gebore word, is daai kind al klaar wrak. Kan dit nie sien nie, kan nie dadelik nie, maar daar's goed wat gebeur in die kind en dan gaan hardloop almal sielkundiges toe om hierdie goed uit te sorteer, maar hulle het nooit geweet dat daar 'n seer duim is nie, wat eers uitgesorteer moet word nie. So,
Nou kom jy in jou huwelik, en nou gebeur daar goed in jou huwelik, wat jy skielik ervaar, verwerping ervaar, of vernedering ervaar, of wat ook al ervaar, wat die vyand al reeds vasgemaak het. Jou man of vrou is nie die een wat jou seer maak nie, maar hulle is dan baie naby aan jou, so hulle wys jou gereeld waar jou seer is, sonder dat hulle dit eers weet. They push the wrong buttons. Nee, en dan skielik is daar goed wat gebeur in jou binneste, en jy kan nie verstaan nie, want jy het so baie seer. Nou kom die Here, en nou sê hy vir ons, ek het hom nou hierso op julle prentjie het ek, verwerping en vernedering is die aanval wat kom na ons toe, in ons sielsdimensie. Dis ons sielsdimensie, nee. Kom hy, en dan van ons denke na ons emosies toe, van ons emosies na ons wil toe, van ons wil, na daai skrifgedeelte in Galasiërs 5:19 tot 21. En die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel. Het julle geweet dat gewoonlik, ek sê nie dis altyd so nie, maar die meeste keer gaan mense in 'n buiteegtelike verhouding nie oor seks nie. Hulle kry seer by die huis. Die mans kry seer by die huis, want my vrou sê heeltyd goed. Sy sê heeltyd vir my, ek is nie aanvaarbaar nie. Ek wens jy was meer, ek wens jy het dit gedoen, ek wens jy was nie so nie, ek wens jy was nie... En nou kom hy by die werk, en daar's 'n dame by die werk, wat my begin verstaan. En sy gesels so lekker met my. En sy laat my so goed voel. En sy begin goed sê, en sy's, partykeer kry jy seker vrouens wat uit is om in 'n verhouding te wees met 'n getroude man seker, maar sy doen dit nie omdat sy 'n verhouding soek nie, sy doen dit net omdat jy is hierdie baas vir my so oulik. En my man by die huis, hy hanteer my soos 'n hond, en hierdie ou hanteer my met soveel respek en soveel, en nou begin hulle lunchtye, sommer gou 'n koffietjie saam drink, sommer daar by die lesenaar. Later is dit, en as hulle weer kry, is hulle in 'n verhouding. Die verhouding begin nie, omdat ek 'n seksbehoefte het nie, gewoonlik. 'n Verhouding begin met 'n sielsdimensie verhouding van denke, emosies. En hierdie ander persoon laat my so goed voel. En dan gaan ek huis toe en ek kom by my vrou en dan dink ek, my vrou is so lelik met my, of my man is so lelik met my. Dit sal dan wonderlik wees, as my vrou 'n bietjie meer soos daai auntie is. Dit is baie interessant, een van my vriende het in so buiteegtelike verhouding betrokke geraak, en het sy vrou geskei, en hy trou toe met hierdie ander vrou, en toe ek die ander vrou ontmoet, sy is, as ek sê 10 keer, is dalk nie eens die regte, 100 keer leliker as sy eie vrou. Sy is nie eens aantreklik nie. Ek bedoel, hy het nie gesê, wat sien ek? Ek bedoel, hy het seker gesê, jy ken mos daai ding wat hulle sê, as jy jou kar na die garage toe vat, of na die werktuigkundige toe vat, dan luister jy na sy fluit. As hy sê, dan weet jy, is nie so erg nie. Maar as hy sê, dan weet jy, hier kom geld. Okay? So jy kom by die huis, en jy kyk na jou vrou, en jy sê, en jou verhouding begin met iemand anderste, net 'n platoniese verhouding. En jy oortuig jouself, daar's niks verkeerd in hierdie verhouding nie, want ons is nie op pad nou om in die bed te spring nie. Dis net lekker om saam met hierdie ander persoon te sit en gesels, want daai persoon laat my goed voel. En daai persoon sê, hierdie persoon
laat haar of hom goed voel. En skielik is hierdie vriendskap. En dan begin jou vrou agterkom, maar jy's 'n bietjie meer op jou selfoon as normaalweg. En sy kom agter, jy het al die security settings op jou foon verander, dat sy nie op jou foon kan inkom nie. En dan op 'n dag is jou foon oop, want jy's net gou badkamer toe, en sy vat gou jou foon en sy kyk en sy sien, hier's 'n ander poppie wat met jou gesels, niks seksuele goed nie, niks, net, dankie dat ons so lekker kon saam koffie drink vandag. Dit is so lekker om met jou te gesels. Ek wens my man was 'n bietjie meer soos jy. Dit begin daar, want wanneer ons getroud is, en ons moet in dieselfde bed slaap, en ons staan op, en ons moet ons tande borsel by dieselfde wasbak, wat daar irritasies begin inkom, wat daar seer inkom, en ons mans, wanneer ons midlife crisis slaan, nie almal nie, dankie tog daarvoor, maar wanneer ons midlife crisis begin slaan, hierso van 35, 40 tot, party mans is op 70 nog in die midlife crisis, maar tot whenever, dan soek die mans iets beter, en ek het 'n hele reeks gedoen daaroor, oor midlife crisis, ek kan nog gaan soek op YouTube, lang terug, maar, en dan kom hierdie goed in, want my vrou druk heeltyd op my seerduim. Sy weet nie eens waar is my seerduim nie, sy weet nie eens wat ontstel my nie, want ek shut up daaroor, en ek praat nie te veel daaroor nie, want as ek te veel daaroor praat, dan blaas hy op elk geval en stil snyp in niks, en is nie lekker nie, en wat ook al, so ek is nog lief vir my, as mense vir jou sê, is jy nog lief vir jou vrou, ja, baie, maar ek sal haar vervang, met iemand soos, en dan kom daai gedagtes, en dan is dit nie lank nie, dan het jy moeilikheid. Ok, so, dis waar het begin, hier in ons sielsdimensie, maar dit kom uit die verwerping en die vernedering wat plaasgevind het. En party mans, ek seker vrouens ook, maar party mans hou daarvan om grappies te maak voor ander mense van hulle vrou. Hulle praat van al die haalskade, die vrouens sal weet waarvan ek praat. En hulle praat oor, en hulle maak grappies, en hulle dink is baie snaaks, en die vrou, en hier binne in haar is sy woedend. En baie keer is dit andersom. En ons begin mekaar verneder. En hoe meer ons mekaar verneder, daai gedagte, daai emosie wat ek ervaar, van vernedering of van verwerping, is nie 'n nuwe gevoel nie. Hy kom van toe ek 'n klein seentjie was. En my pa het vir my gesê, jy is nie goed genoeg nie. Dit kom van toe ek op skool was, en mense het my name genoem. Jou oor is so groot, as jy so maak, dan klap jy jouself wakker. En hulle maak sulke grappies. En elke keer as hulle sulke grappies maak, dan steek dit hier so, in ons harte. Nou, kom ek vertel julle net een storie in my lewe. Dis nou, op 'n stadium was dit my skaamte in my lewe. Okay? Ek het hierdie afgelope paar weke, in elk geval, dis lang terug wat ek al verby hierdie is, wat ek nou gaan vertel, maar die laaste paar weke, ek sê gister vir iemand, toe ek die boek geskryf het, Surrender Brings Adventure, toe dink ek, yes, ek is redelik gesurrenderd in my lewe. Van die oomblik wat ek die boek uitgegee het, tot nou toe, het die Here my net soveel meer verander in my binneste, as die proses van waar hy my begin leer het oor surrender. Van leer tot surrender, het ek gedink ek is amper by 100%, dus ek nog nie naby nie. Van daar toe waar ek nou is, dink ek, joh, ek is aan baie nader aan surrender as wat ek ooit was. Ek is nog ver. En hierdie skaamte wat in my lewe was, en ek gaan vir julle stories vertel, en julle gaan dink,
waar kom hy vandaan? Okay? My ma, hulle was vier, probeer nou eers gedink hoeveel, hulle was oorspronklik 5, die jongste boetie van my ma is dood net voor ek gebore is. Ek het sy naam as my tweede naam gekry. Maar my ma se oudste boetie, dit was nog in daai tyd, die apartheidstyd en so, het 'n kleerlingvrou ontmoet. En hy wou baie graag met hierdie kleerlingvrou getrou het. Maar die wet van ons land het hom verhoed om met haar te trou. Toe gaan hy binnelandse sake toe en hy laat homself herklassifiseer as kleerling, sodat hy met haar kan trou. Daar was nie 'n hoop dat sy kon herklassifiseer as blank nie. So hy, okay. So dit was 'n skaamte in ons lewens. Ons het hulle gekuier en wat, maar as ons soontoe ry, dan sê my pa altyd, as jy terugkom by die skool, dan praat jy nie te veel oor hierdie kuiertjie nie, hoor. Net nou noem jy net 'n naam, of jy sê iets, of jy, so, dit was so half 'n skaamte wat daar was, my ma se oudste boetie. Maar nou, ek is gebore in die Kaap, en vir een of ander rede, uit die voorgeslagte iewers, want my pa was baie wit, en my ma was ook baie wit, velgewys, toe is ek gebore, en toe ek gebore is ek baie wit, maar vinnig het my vel al donkerder geword. Okay, as ek in die son kom, nou nog, as ek in die son kom, ek hoef net 2 ure in die son te wees, ek brand nie rooi nie. My ma het net altyd gesê, as mense wonder, dan maak jy net so, dan kan hulle sien jy is daarom nog wit, daar waar die son nie bygekom het nie. Okay? My ma het my nek partykeer geskrob, om hom skoon te kry. Maar dit was nie vuil nie, dit was net bruin. Okay? So, ek is nou nog getan. Al kom ek nie in die son nie, dan is ek getan. Verstaan? So dit was 'n issue vir my. Maar dit was nog okay, ek kon dit nog handle, want op skool het hulle almal my Smiley genoem, so ek het oral, en my sussie was wat 'n jaar ouer is as ek is, as ons by die prysuitdeling kom, dan gaan ek op en ek het 'n paar pryse gekry, en dan kry ek my pryse en whatever, want ek was 'n jaar jonger as sy, en dan as my sussie opkom, dan sê hulle, o, nou hier's Smiley se suster. So sy was geken as Smiley se suster, okay? En toe ek eerste span begin speel het, ek was bevoorreg om 2 jaar in die eerste span te speel, maar toe ek begin eerste span rugby speel, daai jaar, julle moet nou mooi hoor, daai jaar, toe is die eerste gekleurde Springbok gekies, Errol Tobias. En hy is gekies as nommer 12. En my nommer op my rug was nommer 12. En toe skielik begin ek die bynaam kry van ou Errol. En almal het altyd gelag. En ek het saam gelag. Maar hier diep binne in my, elke keer as hulle dit gesê het, het ek gevoel of iemand so 'n mes in my hart indruk. Ek het dit gehaat. Ek wou nie geassosieer word met 'n kleerling nie. Want ons het al klaar, ek het al klaar kleerling neefies, of neefie en niggies. Wat ons nie oor gepraat het nie, ons het daar gekom, maar ons het nie daaroor gepraat nie, dis baie erg. En in daai tyd was dit regtig baie erg. As ons moet trein ry, dan moet hulle tweede klas ry, en ek ry eerste klas in die trein. En ek kan nie tweede klas ry nie, en hulle kan nie eerste klas ry nie. Onthou julle die treine was so? En, soos wat ek groter geword het, het ek my begin distansieer van hulle af, van daai deel van die family. Ek het begin, maar elke keer, want die diep binne in my, want my ouers, sonder dat hulle besef het,
het my so laat voel, want oral waar ons kom, dan sê hulle, moenie te lank in die son kom nie, jy gaan lyk soos 'n kleerling as jy daar uitkom. Moenie heeltyd, ek was heeltyd word ek herinner deur hierdie goed, en ek voel, en is 'n skaamte in my lewe, en op daai stadium was dit net whites only skool, en ek is in die hoërskool, en ouens kom na my toe en hulle sê, is jy blank of is jy 'n kleerling? My hare is nou wit, my hare was donker, en as ons swem gehad het by die skool, as ek uitkom, dan het my hare gelyk, soos Marliese se hare, so krul. My hare was korterig, maar hy het so gemaak. Okay? En is hierdie skaamte wat in my is, en nou kom ek in my huwelik in, ons het in ons huwelik, het ons redelik hierdie goed alles uitgepraat voordat ons getroud is, maar nou kom ek in my huwelik in, en nou is sê my vrou iets van, jong, jy moet nie te veel in die son gaan nie, of, ek kan nie onthou dat sy ooit gesê het nie, ek probeer net die voorbeeld gee, en dan skielik, slaat hy my hier binne, en dan gaan dit na my kop toe, ek lê in die aande en dink oor al hierdie goed, voor ek gaan slaap, dit gaan deur na my emosies toe, ek het 'n muur om my gebou, nie 'n muur tussen my en mense nie, net 'n muur tussen my gevoelens, en wat ek graag wil hê mense moet sien, so ek was nie wie ek was nie, ek was iemand anderste, wanneer ek by mense is, ek was altyd die happy ou en niks is en ek is okay, maar hier diep binne is ek verwerp, verneder, weet nie wat, hoe, wat, waar, verstaan jy? Nou vat ek daai goed, nou vat ek hom in my huwelik in, dan het ek probleme. Daar's ander mense, wat gemolesteer is, toe hulle kleiner was, en daai vernedering, gaan na my denke toe, van my denke na my emosies toe, van my emosies is na my wil toe. Ek verstaan dit beter nou as ooit tevore, want ek sit met 11 kinders, wat deur verskriklike goed in hulle lewens gegaan het. En ek sien hoe hierdie goed, hulle hou vas op hulle lewens het. Ek sien hoe hierdie goed, ek sien hoe probeer hulle iemand anders te wees tussen hulle pelle, sodat die pelle net van hulle sal hou, want die diep binne hulle voel hulle nobody loves me. As gevolg van verwerping en vernedering. En dan wanneer jy getroud kom, dan kom daar verwerping en vernedering in my, teenoor my van my man af, of teenoor my van my vrou af, en skielik gaan dit denke toe, emosies toe, wil toe, en dan kom hierdie goed in my lewe, hierdie goed wat sê, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, dan sê ons, okay, ek is nog okay, jy het nog nie my sonde genoem nie, ek is nog okay, maar hy is nog goed wat as gevolg daarvan kom, vyandskap, tussen jou en jou vrou, of jou en jou man, twis, tussen jou en jou vrou, jou en jou man, jaloersheid, is 'n grootte wat deurkom. Toornigheid, naaiwe, tweedrag, partyskap, afguns, moord. Het julle gesê van die oomie, is 'n ou grapie, die oomie wat op hulle 50ste huweliksherdenking toe sê hulle, oom, het jy nooit gedink aan skei nie? Toe sê aan skei nooit nie, aan moord gereeld. Dis daai goed wat inkom, dronkenskap, brassery en dergelike dinge. Dis die goed wat kom. Dis as gevolg, daai goed, die werke van die vlees kom as gevolg van hier. En hierdie goed maak dat ek dink, en as ek sekere goed gedink het, maak dat ek emosionele issues het,
van wat ook al, maak dat ek sekere goed besluit, en my sekere goed besluit, kom daai goed in my lewe deur. Kyk in jou eie huwelik. Waar kom twis vandaan? Ek het al paartjies wat voor my gesit het, en hulle is dis verby. Dan sê ek nou, hoekom beklei julle? Wat is die oorsaak van julle bekleierery? Dan kyk hulle so vir mekaar, en ek kan nie een vir my sê nie. Hulle het al vergeet waaroor hulle beklei hulle. Hulle beklei nou te lekker, die rede daarvoor is nou nie meer belangrik nie. Hulle het vergeet waaroor het hulle twis. Hulle vergeet waaroor het hulle 'n klomp ander goed. En eintlik kom dit alles uit verwerping en vernedering in hulle lewens. Ek gaan nie al my stories vertel nie, want julle het hom tot vervelings toe gehoor. Maar ek het gevoel, my pa is nie lief vir my nie. My hele lewe het ek, nie dat hy nie lief was vir my nie, maar hy was baie meer lief vir my sussie as vir my. En ek het my hele lewe dit so beleef en ervaar en gevoel en geleef daarvolgens, en my hele lewe, regdeur tot op die ouderdom van 24 jaar in my lewe, het ek geveg om my pa se aanvaarding te kry. Want ek het gevoel, hy aanvaar my nie. Ek is nie goed genoeg vir hom nie. Wat stupid goed, klein goedjies. My pa het eendag, toe ons gesels het, toe ek 40 jaar oud was, ek was al hier in Frankfurt, dit was net nou die dag, ek was al hier in Frankfurt, toe ek 40 jaar oud was, toe kom my pa hulle kuier, en ek onthou die dag, ek het gepreek, ek was besig met 'n reeks oor die Vaderhart van God, my pa het ingesit, en ons klim in die kar, en ons gaan ry iewers, ek en my pa iets te gaan doen, en hy sê vir my, joh, ek wens so, jou swaar kon hierdie goed gehoor het, wat jy nou gedeel het, hierdie afgelope tyd. En ons ry 'n entjie, en ek draai om, op die ouderdom van 40 jaar oud. Ek onthou nog, ek het my hand so op sy been gesit, en ek het vir hom gesê, Pa, is jy trots op my? En hy sit in die passasierskant, en hy kyk so vir my, en hy sê, jy sal nooit weet, hoe groot is my trots in my hart vir jou nie. Op 40-jarige ouderdom, ek het die goed in my hart al uitgesorteer. Op 40-jarige ouderdom het ek nodig gehad dat my pa dit vir my sê. 'n Paar maande voor dit, my pa was siek in die hospitaal, my pa het nooit siek geword nie, maar hy het kanker gehad, maar niemand het geweet nie, en hy is siek in die hospitaal, en ek vlieg af Kaap toe, want ek hoor hy is siek, en ons was in Botswana toe dit gebeur het, so ek kon nie dadelik gaan nie, en so 'n week later gaan ek, en my pa was daar uit die hospitaal uit, en ek gaan, en hy kry my by die lughawe, en toe ek uitstap, toe druk hy my pa het my nooit gedruk nie, behalwe as hy stoei met my, dan druk hy tot ek huil, en as ek huil, dan sê hy, jy's 'n regte ou sissie, nee, van kleins af. My pa was, ek sê hierdie goed, want dit klink of my pa baie sleg was. My pa was glad nie, hy was 'n wonderlike mens. En as ek dit sê, dan is ek eerlik om te sê, hy was 'n wonderlike mens. Maar my belewenis, uit my persepsies, het gemaak, dat ek so voel. En as ek nie op die ouderdom van 24, hierdie goed uitgesorteer het nie, dan kan ek jou waarskynlik sê, sou ek nie nog getroud gewees het nie. Ek moes hierdie goed uitsorteer voordat ek getroud is in my lewe, want ek het 'n vrou wat nie sulke nonsens vat nie. Sy is om my lankal uitgeskop het of self uitgegaan. Ek het altyd net vir haar gesê, toe ons getroud is, toe sê ek van onthou net, ek slaap in my bed. As jy kwaad is vir my, kan jy 'n ander bed gaan soek, maar ek slaap in my eie bed. Ek gaan nie opklim in 'n ander bed gaan slaap nie. En toe een aand, hier in ons eerste jaar van huwelik, toe gaan sy spaarkamer toe. Toe klim sy in die bed in die spaarkamer. Toe lê ek in die bed, so rukkie, toe dink ek, nee, hierdie gaan nie werk nie, toe gaan haal ek haar. En ek het vir haar gesê, as jy
ooit 'n pak slaap jou bouder, jy het nooit 'n partner nooit pak slaap gegee nie. As jy ooit 'n pak slaap jou bouder wil voel, dan is dit vanaand as jy nie hier in my bed saam met my kom slaap nie. En toe lag ons daaroor en toe is dit verby en toe is ons nooit weer nie, maar ek sou nie 'n goeie man van my vrou kon wees nie. Ek sou nie 'n goeie pa van my kinders kon wees nie. En baie keer met my kinders hier, dan slaan van daai goed van daai tyd, slaan terug in my lewe. As ek met hulle raas oor iets, of ek sê iets vir hulle, dan hoor ek my pa dit vir my sê. En dan moet ek sê, ekskuus. Ek het dit nou gesê, maar ek moes nie, ek dink jy het hom verkeerd gehoor. Ek wou nie gesê het, jy is dom nie. Ek wou vir jou gesê het, as jy ander doen wat jy doen, gaan jy dom word. Of iets, nou probeer ek om versag. Maar dit kom terug in ons huwelik. En dan kom daai onsekerheid in wie ek is. En as ek onseker is oor wie ek is, dan kom jaloesie in. Dan kom twis in, dan beklei ons oor goed wat die simpelste goed is. Dan kom al hierdie klop ander goed in ons huwelik in, omdat ons hierdie nooit uitgesorteer het nie. Hierdie het na my denke toe gegaan, my denke na my emoties na my wil, en dan doen ek 'n klomp stupid goed, of sê ek 'n klomp stupid goed, en ek maak almal seer om my. Okay, dis hoekom dit so belangrik is. Alright. Romeine 7 vers 23, Paulus skryf, hy sê, maar ek sien 'n ander wet in my lede, wat stryd voer teen die wet van my gemoed. Okay, hy stryd teen die wet van my gemoed, en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. In Engels sê hy, dis hoekom ek die Engels daar gesit het, but I see another law in my members, warring against the law of my mind, and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members. Hy sê, die duiwel kom, en hy neem jou gevange hier. Ek het nou nie die skrif opgesit, ek dink nie ek het hom opgeskryf nie, sit nie, miskien is hy daar, 2 Korintiërs 10, hy iewers in die notas sal hy seker iewers kom, maar 1 Korintiërs 10 wat sê, ons worstelstryd, wat is in Engels, We wrestle not against flesh and blood. No, not that scripture, not that one. Maar ons worstelstryd is nie vleeslik nie, maar geestelik. Om wat te doen? Om die vestings van ons gedagtes. Hy praat van gemoed in die Engels, in die Afrikaans. In die Engels sê hy, of my imaginations, dit wat in my kop aangaan. To pull down the strongholds of my imagination. Om dit wat in my kop aangaan, daardie vestings neer te werp. En dan sê hy, sodat ek my gedagtes kan gevange neem tot gehoorsaamheid van God. Dit begin hier. En as ek my gedagtes kan gevange neem tot gehoorsaamheid aan die Here, dan kom ons deur, dan kan ek my emosies uitsorteer. En dan maak ek regte besluite in my lewe. OK. My gemoed, het ek net daar gesit, my gemoed in die Afrikaans, my mind is die woord nous. Nous, dis hoe jy hom uitspreek. Wat sê, dis die denke, die intellek, die verstand, die intelligente fakulteit, oordeel, opinie, sentiment, gedagtes, begrip, gemoedstoestand. Dis waar dit alles begin hier in my denke, in my gedagtes. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5 wie sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. So, nou kom ons gou by trots. Ek wil net my tyd dophou, miskien moet ons, is julle okay, julle sal opstaan en koffie kry, nee, soos wat julle wil. Okay. Ek het net gewonder of ek nie nou moet breek, dat ons net daai ding kan 'n gap gee en nie weer opsit, of kan ons maar 2 ure aangaan? Kom ons gaan aan. Okay, kom ons gaan aan. Alright. Hy het nie 'n time limit op hom nie, nee. Okay, ons sal sien.
Ek sal hom push tot die limits, hy sal weet. Alright, trots. Ek kon nie alles neersit op papier nie, ons sal jare besig wees. Maar trots is, begin by vernedering. Hier's vernedering, nee, begin by vernedering. Vernedering lei tot minderwaardigheid. Vernedering lei tot minderwaardigheid. Minderwaardigheid lei na medewaardig optree, want nou fight ek my minderwaardigheid deur te probeer maak of ek beter is. Okay? En medewaardigheid is vasgemaak in trots. So kom ons kyk gou, ek gaan vinnig deur die karaktereienskappe van minderwaardigheid. Vyandigheid is daar. Waan of arrogansie. Wêreldwys. Ek dink al my tieners het trots in hulle. Kyk, hulle is wêreldwys. Hulle vertel my hoe werk die lewe hier buite. Wipplankry, op en af in jou emosies. Wedywering, wil altyd bewys of wys ek is beter. Medewaardig voel, ons het klaar gesê. Dominerend, jy geweet, die mense wat so kwaai dominerend is. Ons het almal iemand in ons familie wat so kwaai dominerend is. Of by die werk is kwaai dominerend. Is eintlik iemand wat ontsettend sukkel met minderwaardigheid. En die minderwaardigheid kom uit 'n wortel van vernedering iewers in hulle lewe wat daar was. Dominerend, manipulerend, presies dieselfde, onbuigsaam. Ek glo dit en ek sal nie verander nie en ek weet al weet ek is verkeerd, is nog steeds reg. Soos die baas wat reëls voor sy deur van sy kantoor sit. Die baas is altyd reg. Nommer 1. Nommer 2. Wanneer die baas verkeerd is, verwys ek jou terug na reël nommer 1. Dis hoe daai onbuigsaam, hardkoppig. My pa het altyd vir my ma gesê, that stubborn woman. Okay, hardkoppig. Beter veertig, ekskuus. Weet altyd beter as die ander. Misleiding. Mense wat sukkel met minderwaardigheid, gaan in misleiding, into deception, so easily. Hulle gaan in misleiding in so maklik, want hulle wil iewers aanvaar word, iewers voel, hulle stem saam met iemand, al is dit verkeerd. Bitterheid, rebellie, krities, beheersing, besitlik, onafhanklik. Dis mense wat minderwaardig is. Jy kyk na hierdie mense en jy praat met hulle en hulle laat jou minderwaardig voel. Maar eintlik is dit omdat hulle minderwaardig is, dat hulle jou minderwaardig wil laat voel, sodat hulle beter kan voel. En is nie altyd goed wat hierso, partykeer, meeste van die tyd is in hulle onderbewussyn, wat hierdie goed dis net die reaksie teenoor minderwaardigheid in hulle lewe, is die reaksie om sulke goed in hulle lewe te hê. Alright, trots en hoogmoed op die ander kant, is dieselfde, ek het hom net om papier gespaar, by mekaar gesit. Voel medewaardig teenoor ander. My grappie was altyd, jy weet die tannies in Frankfurt wat Fortuners ry, nou sien ek hulle ry nie meer Fortuners, hulle ry nou Land Cruisers. Okay. Daai tannies, enigiemand wat hier, ek moet net sien. Okay. Selfgesentreerd, trots is selfgesentreerd, wat insluit selfgefokus, selfsugtig, selfbejammerend. Sorry for yourself. Enige plek waar self in die middelpunt is trots. So as jy jouself jammer kry, sit jy eintlik met 'n trotsprobleem. Waar kom die trotsprobleem vandaan? Van vernedering, wat maak dat ek minderwaardig voel. Okay. Alles moet gedoen word volgens jou manier,
Ek het hierdie rukkie terug aangebied en die Here het my so deur hierdie goed weer, ek moes weer by die Here gaan sit en my bekeer van al hierdie goed weer in my lewe, van trots in my lewe. Terwyl ek besig is om hierdie goed te deel, was in Lesotho, dink ek, te deel met ons studente daarso, is as ek hom so lees en ek sê, alles moet gedoen word volgens jou manier, dan kom as hier binne in my, ek sien myself, okay. Spog oor jou eie prestasies, kan nie vergewe nie en is wraaksugtig, sukkel om met ander denkendes oor die weg te kom. As jy sukkel om met iemand te praat wat nie dink soos jy nie, of te kommunikeer, dan is dit eintlik omdat jy dink, man, ek wil nie met jou praat nie, jy weet nie waarvan jy praat nie, ek verstaan goed beter as wat jy verstaan, net trots in my lewe, okay? En eintlik wil mense nie met sulke mense, want hulle is bang, sulke mense wys, hulle is nie so slim soos wat hulle dink hulle is nie. Wil nie dien nie, wil net bestuur of manage, ek het manage daar gesit net, ek dink julle kar bestuur of iets, maar wil nie dien nie, wil net al die orders gee, en dan die eer vat vir hulle self. Party werksopsette is dit so, hier in Frankfurt, weet ek nie, of ja, julle sal self weet, veroordelend teenoor ander mense, judging other people, just judging them, erken nie jou eie foute nie, en ek dink alle tieners sit met hierdie probleem, wanneer hulle hierso 13, 14, 15 is. Wil net nie erken. Ons het 3 woorde wat ons kinders aanhoudend sê. Wat is die 3 woorde? Askies. Ja, nou is dit skielik uit my kop uit. Wat is hulle helpering? Askies. Asseblief en dankie. Ja. Askies asseblief en dankie. Ek hak vas by die askies want ek hoor hom nooit in my huis nie. Okay. So hy sit nogal redelik vas. Okay, laat ek nou nie oor my kinders praat nie. Jaloers op ander se suksesse. Julle is nou nie in bediening nie. Maar ek wil vir jou sê, pastore en dominees sukkel die meeste met hierdie ding. Jaloers op ander se prestasies. Sy gemeente groei vinniger as ons gemeente. So hy moet ja, maar ek is seker hy doen goed verkeerd. Ek is seker hy het so 'n paar ander goedjies wat hy ook inbring. Ek is seker hy want ons is net jaloers daarop, okay? Geen genade vir ander nie. Sensitief vir ander se foute en tekortkominge, kom baie in die huwelik voort. Sensitief vir ander se foute en tekortkominge, bekommerd oor ander se mening. Wat sê ander mense van my? Wat dink ander mense van my? Okay. Ek gaan my uit die storie uit los, en anders gaan ek julle heeldag besig met stories. Vergelyk self met ander, verdedig en regverdig altyd self. Dit was een van die grootste goed waarmee ek gesukkel het in my lewe, is as iemand vir my iets sê, dan verdedig ek myself. En dit is nie eens belangrike goed nie. En ek verdedig myself heeltyd. Ja, maar jy moet verstaan, dit is nie regtig soos wat jy nou sê nie, en ek probeer verdedig, okay? Dit is eintlik net trots. Nie leerbaar nie, not teachable. Aanvaar moeilik liefdesdade, ook aan een wat ek gesukkel het, die Here moes my grond toe bring. Ek het my hele lewe lank het ek groot geword in 'n huis, ons het nie baie gehad nie, maar ons het ook nou nie niks gehad nie. En my ma en pa was, spesifiek my ma was givers, was 'n giver, so sy het altyd geskenke gaan gee vir mense, ou Kersaand, of so, dan het sy 'n mandjie, nie een nie, 'n paar mandjies gevat, en dan ry ons saam, en dan spring ek uit, en dan gaan sit ek om op die stoep van die mense, dat hulle nie weet, dis ons nie, en dan weer, was givers, maar ons het altyd gesukkel om te ontvang. En my hele lewe het ek gesukkel om te ontvang. En dan gebruik ons die geestelike, is beter om te gee as om te ontvang, en allerhande sulke goed. Maar as jy nie kan ontvang nie, in ander woorde, as iemand vir jou iets wil gee, en jy sê, nee, is nie nodig nie. Trots. Ons lewe.
Toe ek net Bybelskool toe was, ek het julle die storie al vertel, seker hier, maar toe ek net Bybelskool toe is, nadat ek nou 'n jappie was, nuwe kar gehad en 'n duplex gehad en whatever, en ek moes ontslae raak van al hierdie goed om nou Bybelskool toe te gaan, en terwyl ek in die Bybelskool, kort in die Bybelskool, ek het 'n motorfiets gery, en ek ry deur na 'n kamp toe, maar terwyl ek ry, bid ek, want ek het nie yskas nie. Ek het alles verkoop om my studiegeld te betaal, om in te kom in Bybelskool, so ek het nou niks oor gehad nie, en ek het nie yskas nie, en een van my vriendinne sê, as jy die deposito vir my gee, dan koop ek dit op my naam, jy sorg net dat jy hom elke maand betaal. Ja, is reg, ek dink ek moet dit doen. Nou ry ek en ek praat met die Here, en die Here sê, ek wil hê, jy moet daai geld, wat jy op 'n deposito wou gesit het, wil hê jy moet dit môre, die Sondag, in die kerk ingooi. Nou sê ek, Here, die Here het my baie geleer daarso oor finansies op sulke trippies op motorfiets. Here, dis nou 'n bietjie moeilik, dan gaan ek nou nie 'n yskas kan kry nie. En die Here sê, besluit en sien wat doen ek vir jou. En ek sou net 'n kroeg yskas kom gekoop het op daai stadium. En ek ry en ek kom by die kampplek waar van my vriende is, getroude ouens al daai tyd en so, en ek vertel hulle, ek sê, weet jy wat, die Here het my nou vandag 'n paar lesse geleer, en ek vertel hulle, die Here het gesê, ek moet 'n tukkie besluit maak, so my besluit is klaar gemaak, ek is reg om dit te doen, ons gesels net. Maar nou vertel ek hulle van die yskas wat ek nou nie meer kan koop nie, en die ene staan daar en sê, man, ek het nou hierdie week, het ek een van my yskaste ingestuur om reg gemaak te word, maar ek het 'n ander yskas gekoop. Die yskas staan in my motorhuis, jy kan hom kry. Weet jy wat is my reaksie? Nee, dit is nie nodig nie. Nee, ek is okay. Ek sal elke dag gaan ietsie koop wat in die yskas moes gewees het of iets. Ek is okay. En toe ek dit sê, toe praat die Here met my. Julle verstaan as ek sê die Here praat met my, dan nie met 'n harde stem nie, net hier in jou gedagtes, kry jy net hierdie gedagtes. Die Here praat met my, die Here sê, verwag jy 'n yskas moet uit die hemel uitval. As hy die hemel uit gaan val, gaan hy op jou kop beland en jy is verby. En ek is soos en ek draai en ek sê, skus. Ek het nou in trots gereageer. Baie dankie. Ek sal die yskas vat. En toe is dit 'n groot yskas. En toe ek daar wegtrek, toe het een van my ander vriende ingetrek en hy het nie 'n yskas gehad nie. Toe sê ek, daar is 'n yskas in die plek vir jou, kry hom asseblief. En maar om te ontvang, baie moeilik. En die Here moes my leer. Ek dink nou as mense my iets gee, dan sê hulle, hierdie is regtig arrogant, hy verwag ek moet dit gee of iets. Dit is nie regtig so nie. Dis net, ek moes 'n besluit maak in my lewe. As iemand besluit het hy wil my R100 gee, dan het hy dit al klaar uitgesorteer met die Here. En dan kom ek en ek sê, nee dankie. Dan blok ek hom om te doen wat die Here vir hom gesê het, of vir haar gesê het om te doen. Ek blok hulle, want ek sê nee dankie, want my trots is in die pad. So nou wanneer iemand my gee, ek hoop altyd die mense sien opreg my hart van dankbaarheid. Ek weet nie altyd of dit kan oordra nie, en ek wil ook nie hierdie soppie dankies wees. Ag dankie, ek wil nie daar gaan nie. So partykeer sê ek net, eers dankie, ek waardeer dit ontsettend baie. En dan sit baie keer verby. En ek seker daar's mense wat al goed vir my gegee en sê, is dit al dankie wat ek kry? Net 'n dankie. Ja, wat wil jy kry, maar toe maar dit was een van die issues in my lewe, trots. Krities en negatief, veral teenoor leiers. Wil nie onderwerp aan autoriteit nie. En stoei met perfectionisme. En die wat my ken weet, as jy na my lesenaar kyk, dan stoei ek glad nie met perfectionisme nie. En dan as jy net na 'n ding net langsom kyk, waarmee ek besig is of wat mense, 'n persoon moenie vir my 'n papier gee wat gevou is, soos wat die skool gee vir die kinders.
en is gevou so nie. Ek is onmiddellik kwaad. Is dit al wat ek vir jou werd is? Jy gee my 'n stuk papier. Dit is net 'n stuk papier. Maar daar's sekere goed wat die Here my gewys het in my lewe. Daar's baie goed wat ek nie perfeksionisties is nie. Maar daar's meer goed wat ek perfeksionisme in my het. En ek moes daai goed. En toe stuur die Here 11 kinders in my huis in. En toe vlieg perfeksionisme uit die huis uit. Gone. Okay. Ek probeer nog, maar ek kom nie meer daar nie. Alright. Hier is 'n ding van trots wat ek hier geskryf het. We give into greed. Eintlik het ek nie geskryf nie, ek het dit iewers gekry. We give into greed when we feel that self does not have enough. We give into envy or jealousy when we feel that self has not received its due and honor has gone to someone less deserving. We most often give into anger when self is offended. We give into critical spirit when self-esteem has been injured. We feel resentment when our own self is threatened by that of others. And given the natural tendency that so many of us have to view life from an extremely constricted viewpoint, which is our viewpoint, it is easy to see why pride can be such a danger. Ja. So, nederigheid, die Here kom die teenoorgestelde van trots is nederigheid. En nederigheid is sê, ek dink ek het dit nou die dag hier gesê, ek weet nie wat ek hom gesê nie. Nederigheid is net een ding. Totale afhanklikheid van God. In alles. Totale afhanklikheid van God in my huwelik. Totale afhanklikheid van God in hoe ek 'n pa moet wees. Totale afhanklik van God in alle dele van my lewe. Waar ek besef, sonder die Here kan ek nie. Ons almal sê dit. Iewers. Sonder die Here kan ek nie. Maar dan doen ek dit anyway sonder die Here. Maar totale afhanklikheid is daai plek waar ek kom waar ek sê, ek is daar. Hierdie goed, trots, kom voor in my as dit in my huwelik is, dan bring dit verwerping en vernedering teenoor my huweliksmaat of my tot in vriendskappe, dan gaan dit denke toe, emosies toe, wil toe en ek wat het jou gesê en dan neek ek voort. Okay.